Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd waar ons Jesus se woorde baie persoonlik maak asof hy voor jou sit en met jou praat vandag. Kom ons kyk na vandag se gedeelte Johannes 5:39. Hy sê julle bestudeer die skrifte omdat julle meen dat julle daarin die ewige lewe sal kry. Dit is juist daardie skrifte wat oor my getuig. Ons het eergister begin kyk na die CV van Jesus. Wat sê hy oor homself, wat sê die Vader oor hom? En nou sê hy, die Bybel, die skrifte, getuig ook oor hom. Nou, jy moet onthou, toe Jesus hierdie woorde sê, was die Nuwe Testament nog nie daar nie. Nee. Het was net al die ou geskrifte van die profete en die psalms en al die briewe van Moses hulle en goed. En hy sê, julle soek in hierdie skrifte die ewige lewe. Hy sê, maar is nie die skrifte wat julle die lewe kan gee nie, dis ek binne in die skrif wat vir julle die lewe kan gee. En wat Jesus hier vandag vir ons sê is, dis hoe jy die Bybel moet lees. Jy moet die Bybel lees nie vir kennis nie, nie vir stry nie, nie vir argumente nie. Oeh, ons is am lief om dit te doen, hè. Ons gebruik die Bybel om met mekaar te kan beklei. Ons gebruik die Bybel om te sê ek is reg en jy is verkeerd. Ons gebruik die Bybel om te stry oor woordkies en sinnetjies en doop en nagmaal en dit en dat. Hy sê, wat jy in die Bybel moet raak lees is Jesus. Soek Jesus in die skrifte. Dit gaan oor Jesus. Dis nie 'n wetboek nie, dis 'n Jesusboek. Dis 'n ontdekkingsreis meer van Jesus. So, hoe gebruik jy jou Bybel? Is dit net 'n kopkennisboek? Is dit net 'n skuldgevoelboek? Is dit net 'n wetboek? Is dit net 'n swaard waarmee jy ander slaan? Of wat van dis 'n swaard wat Jesus in jou lewe loslaat? Dis 'n tweesnydende swaard wat die lig op Jesus werp. Kom ons lees ons Bybels om Jesus daarin te ontdek. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir 'n wonderlike boek, die Bybel. En dankie dat ek op elke bladsy Jesus kan raak lees. Here, help my om 'n bril aan te sit van ontdek Jesus, wanneer ek besig is met die skrifte. Dankie Jesus, dat U lewendig is, sterker is, as enige iets in iemand, 'n tweesnydende swaard is. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.